En die ander ding wat ek wil hê ons moet oor praat, nee, being a boy man, want ons het die naweek gepraat oor. Ons sensitize ons boys to respect the girlies. Jy is nie aggressive. Jy kom huis toe as jy walk away from wat jy engage, jy lig jou hande vir 'n dame en you don't do that. Nou wil ek sê, we expect the same van die ouers wat Voor mensen groot maken. girlies leer jou meisiekind om die seun te respekteer. Want Maar nou, hè, is een beetje moeilijk, zal ik zeggen. Voor als je een maas en je maakt een dochter alleen groot. Nee, because wij, in meeste gevallen is het geval waar die pa, die ma gelost het. Nou zien die meisje maar ma raak groot zo'n iemand of waar ma komt die op zo'n mans verstaan. So nou gaan zij niet dat die respect het voor mansmensen nie waar. Sien weer aan respect het voor een vrouwmens because hij ziet zijn ma voor maar alleen groot en zijn pa zijn zo hij gaat wit om die vrouwmens te hanteren wanneer wit waar het is voor een vrouwmens, maar nou voor een meisje in eigen geval is weer omgedraaid, want zij zien nou wat haar pa en ma doen en nou zijn haar ma en zo nou gaat zij niet respect het reden voor een sien because wij sy het 'n goeie ervaring met dat is iets wat ek voorwaak en dit is 'n gesprek wat ek wil hê met enkelmaas wat seuns groot maak is the toxicity side of being a solo parent raising boys is dat hulle sien is die sterk ma jy show op, né? En dan moet jy my hoor wat ek sê. Dan as hulle uitgaan dan expect hulle daai energie because they so en ek praat baie met my oudste daaroor want ek sê vir nou dan die sê dan want jy soek 'n vrou soos jou ma of jy soek 'n man soos jou pa. Jy kan nie, because jou personality gaan heeltemal anders as jy groot raak. En dit is iets wat 'n mens van kleins af in jou kinders koppe moet sit. En almal word anders groot gemaak hierby. Dis so op die einde van die dag my gebed is net dat hulle moet partners hê wat opshow, wat verstaan waaroor die lewe gaan. Wat verstaan dat daar highs en lows gaan wees, maar ons kies mekaar nog elke dag.